vir hierdie diens vandag. Ons hoop dat die Here vir ons sal versterk, soos ons na die woord van die Here luister. Ek nooi u om saam met my te blaai na die Nuwe Testamentiese boek en ons lees daar die bekende skrifgedeelte uit Hebreërs 12 vers 1 en 2. Hebreërs in die Nuwe Testament, hoofstuk 12, vers 1 en vers 2. Daarom dan, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en volleinder van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Kom en sluit ons oë terwyl ons saam bid. Vader, dankie vir die voorreg wat ons het om na u woord te kan kom luister. Dankie vir die groot genade, dankie vir die barmhartigheid, dankie vir die liefde wat u elke dag aan ons gee. Soos ons na hierdie woord van aanmoediging sal luister vandag, Vader, mag u dit seën in ons lewens. Dit is ons gebed in die soete naam van Jesus. Met baie danksegging bid ons dit. Amen. Wel, vriende, die COVID-19 krisis of pandemie het ons lewens inderdaad verander. Dit is 'n wêreldwye, 'n globale pandemie wat so skielik, sonder waarskuwing, ons in hierdie benarde situasie gedompel het. Baie mense is onseker oor die toekoms. Baie mense is onseker oor hul werkgeleenthede. Baie mense is onseker oor hulle inkomste, hulle gesondheid in hierdie tydperk. En in hierdie tyd het baie mense mismoedig geword. Mismoedigheid beteken om iemand van moed of vertroue of hoop om voort te gaan te ontneem. En terwyl ons in hierdie pandemie gedompel is, geliefdes, broers en susters, geagte vriende, besef ons dat hierdie gees van mismoedigheid so maklik deel van ons lewens kan word. Iemand het gesê dat dit is Satan se mees kragtigste wapen teen God se uitverkorenes. Mismoedigheid is Satan se mees kragtigste wapen teen God se uitverkorenes. Geliefdes, daar is tye in ons lewens wanneer ons op moed verloor se vlakte kom. En dikwels het u moontlik hierdie woorde geuiter: ek kan nie meer nie. Ek kan nie hier uitkom nie. Miskien het u gesê ek is hopeloos. Ek sal nooit beter word nie. Miskien het u gesê dinge sal nooit verander nie. Miskien het u gesê ek voel magteloos. Ek is uitgeput. Miskien sukkel u om snags te slaap. Ek kan nie meer nie. Geliefdes, dit is wat mismoedigheid vir ons kan bring in ons lewens. Dit is Gavin Anthony wat gesê het: ons sukkel almal op die een of ander manier, want almal van ons sal deur smeltkroes loop. Dit is net dat sommige van ons die pyn beter wegsteek as ander.
Dit is net dat sommige van ons die pijn beter wegsteek as andere. So as het ware dra ons daar die maskers elke dag, geliefdes, geachte vriend, maar die pijn achter die masker, die is skemer in ons levens. Maar vandag, geliefdes, is dit in die woord van die Here, in die Bijbel, waar ons vertroosting kan vind. In die woord van die Here kan ons vandag versterk word. En vandag gesels ek saam met u oor hierdie thema of titel, volhard in die wedloop van die lewe. Volhard in die wedloop van die lewe. In hierdie boek van die Hebreërs in die Bijbel, geliefdes, is daar die plan van verlossing wat uitgebeeld word deur die skrywer. Hierdie plan van verlossing in hierdie boek Hebreërs word so mooi uitgebeeld vir die uitverkore volk van God. In hierdie prachtige boek van Hebreërs sien ons die werkelijkheid van Christusse bediening namens die sondaars sedert die kruis beklemtoon was. Geliefdes, in hierdie boek van Hebreërs vind ek in u hoop vandag. Ons word aangemoedig deur die skrywer Paulus om te volhard in die lewe, in die wedloop van die lewe. In daardie antieke stad in Griekeland het hulle elke tweede jaar in die lente het hulle bijeengekom vir daardie antieke spele. Daar was 'n stadion, daar was 'n renbaan, daar was 'n theater wat gebruik was vir hierdie atletiek bijeenkomste of competities. En in die Bijbel, vooral in die Nieuwe Testament, vind ons verskillende gedeeltes waar die apostel Paulus hier die beeld, hier die metafoor van 'n wedloop in atletiek beklemtoon. En hier lees ons weer daar die skrifgedeelte in Hebreërs 12 vers 1 en 2. Daarom, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat ons so maklik omring, met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman, die voleinder van die geloof, wat die vreugde wat hom voorbehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Hier wil die skrywer vandag 'n paar lessies vir ons laat leer uit hierdie bekende skrifgedeelte. Die eerste punt, geliefdes, is dat elkeen neem deel aan die lewenswedloop. Elkeen van ons wat in hierdie lewe gebore word, geliefdes, neem deel aan hierdie wedloop van die lewe. En dikwels is die wedloop besaai met struikelblokke. Maar ons wil vir u sê vandag, dat alhoewel u struikelblokke moet trotseer in die lewe, dat u suksesvol kan wees. Hierdie skrywer Paulus van die boek van Hebreërs moedig die Christen aan om nie mismoedig te word nie. Daar is 'n prys, die ewige lewe wat ons kan beerwe. Daar die eerste woord in Hebreërs 12 vers 1, hy skryf, hy begin met die woord daarom. Daarom dan ook. Dit word gebruik om 'n opsomming te maak, geliefdes. Hy som dit op. Die skrywer doen 'n opsomming van die vorige hoofstuk, hoofstuk 11, en in die eerste paar verse van hoofstuk 12, som hy daar die vorige skrifgedeelte uit hoofstuk 11 om. Daarom, wanneer die woord daarom gebruik word, moet ons aandag skenk, want is iets belangrik wat die skrywer aan ons wil bring. Dit sê daar, geliefdes, terwyl ons so 'n groot wolk van getuies rondom ons het. Ons besef, geliefdes,
dat daar een groot wolk van getuies is. En in die Bijbel krijg ons verschillende geleenthede, voorbeelden, waar ons sien dat getuies wat getrouw was, wat sterk geloof gehad het, as oorwinnaars uit die strijd getree het. Hier is in hoofdstuk 11 die verwijzing van een hele paar getuies. En tijdens die antieke spelen het daar die massa toeskouwers wat in die paviljoen gesit het, mondelijk gekleed met die wit kledingstukke, het het soos een groot wolk gelijk geliefdes. Maar hier in Hebreërs hoofdstuk 11 sien ons een lys van name, van getuies, daar's Abel, Henoch, Noach, Abraham, Isaac, Jacob, Josef, Moses, Rahab, Gideon, Simson, David, Samuel, een hele lys van name, geloofsgetuies, geloofshelde geliefdes, geloofstrijders. Hulle het baie struikelblokke in hulle lewens gehad, soos ons hulle verhale in die Bijbel lees. Maar hulle het die ewels en die probleme oorkom. Vandag is hulle name opgeteken in hoofstuk 11, in daar die prachtige, prachtige hoofstuk. Vandag is daar hoop vir ons. Dit maak nie saak wat de tekortkominge u vandag het nie. U kan as oorwinnaar uit die strijd tree. Vandag is daar ook getuies in ons gemeenskappe, in ons kerke, in ons gesinne, wat ongeag geliefdes, ongeag hulle probleme, het hulle suksesvol in die wedloop van die lewe betree. Jesus roep elkeen van ons vandag om een lig te wees in ons gemeenskappe. Ons kan ook getuies wees, ons kan liefde, ons kan hoop, ons kan genade, ons kan medelee toon aan diegene wat hopeloos is. Ek ook kan een getuie vir Jesus wees, wanneer ander rondom my geen hoop het nie. Ons lees daar die gedeelte in Hebreërs 12:1, laat ons ook elke las aflê en die sonde wat so maklik omring. Geliefdes, die derde punt, geagte vriend, lê elke las af. 'N atleet hardloop nie met 'n hoed of 'n pak klere nie of lang rokke nie, net die noodsaaklikste kleding stukke. 'N atleet wat oorgewig is, sal nie suksesvol wees nie. En so word die Christelike atleet vandag vermaan, geagte vriend, om elke las af te gooi. Die sonde wat ons so maklik verstrooi, moet verwyder word. Elke atleet vandag moet streng dissipline handhaaf. En Satan verstrik die Christelike atleet in sonde. Aan die begin versoek hy ons met klein dingetjies. Later raak dit groot dinge in ons lewens. En dan is ons omring of ons is verstrik en het is moeilik om ontslae te raak van daar die sonde. En uiteindelik is ons so oorgewig van die sonde in ons lewens, dat ons nie suksesvol hierdie wedloop kan aanpak nie. Geliefdes, geagte vriend, ek weet nie in wat u vasgevang is vandag nie. Ek weet nie wat 'n sonde u in u lewens mee sukkel vandag. Maar in Kolossense 3 vers 8 sê die woord van die Here: maar nou moet julle ook dit alles aflê, naamlik toorn, woede, boosheid, laster, skandelike taal uit julle mond. Wat is u tekortkoming vandag? Wat is u sonde waarmee u vandag sukkel? Ek moet dit aan u stel vandag, dat Jesus kan u help
om dit te oorkom. Ons onfeilbare helper, laat ons nooit alleen om teen versoekingen te stry en uiteindelijk deur laste en leed vergruis te word. Geliefdes, die gevolge van sonde, in ons levens as christelike atlete vandag. Sonde besmet. Sonde besmeer, geliefdes. Sonde maak seer. Sonde besoedel. Sonde beskaam. Sonde verneder ons. Sonde kan ons naam skend. Dit is die gevolge van sonde in ons levens. Maar vandag sê die woord van die Here, geliefdes, in 1 Johannes 1 vers 9. As ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig om ons die sondes te vergewe en ons van alle ongeregtigheid te reinig. Prys die Here, geliefdes, dat ek en u nie oorgewig hoef te wees van sonde nie. Ons kan die las aflê. Ons kan dit alles aan Jesus gee. Hy sal ons bekommernisse dra. Hy sal ons sondes dra, sodat ek en u gereed is om daar die wedloop aan te pak. Hardloop met volharding. Hebreërs 12:1, die volgende gedeelte sê, en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê. Daar die woordjie volhard beteken om aan te hou. Daar die woordjie volhard beteken om standvastig te wees. Volhard in 'n doel of 'n idee of 'n taak ten spyte van struikelblokke. Geliefdes, 'n atleet mag vandag 'n goeie wegspring het. Hy mag goed begin, maar later kan daar die atleet uitsak. So dit maak nie saak hoe goed jy begin nie. Die belangrikste is hoe jy die wedloop van die lewe sal eindig. En ons het baie voorbeelde gesien op die atletiekbaan, hoe 'n atleet goed begin het, hoe hy mooi gehardloop het. Maar geliefdes, hoe hy uitgesak het teen die einde. En hy kon nie die eindstreep haal nie. 'N atleet moet 'n goeie daaglikse oefeningprogram hê. Hy moet elke dag pligsgetrou oefen om 'n sterk atleet te wees, sodat hy die wedloop kan wen. 1 Timoteus 4 en 7 en 8, daardie woordjie sê, oefen jou in die godsaligheid, want die liggaamlike oefening is tot weinig nut. En Paulus het daar gesien daardie beeld van 'n gimnasium wat bekend was in elke Griekse stad waar die atlete baie tyd spandeer het om te oefen, om hulle liggaamlik voor te berei vir die komende spele. Vandag wil ek aan u as 'n Christelike atleet, wil ek aan u advies gee dat elke dag kan u oefen. U kan oefen deur die woord van die Here te lees. Dit sal u versterk. Dit sal u aanmoedig. U kan ook oefen elke dag en sterk word wanneer u gebed gebruik om met Jesus te kommunikeer. Gebed, Bybelstudie en om ons liggies te laat skyn in die gemeenskap sal ons as Christelike atlete versterk, sodat ons hierdie wedloop wat voorlê aan kan pak en uiteindelik suksesvol kan wees. Die res van daardie gedeelte sê, geliefdes, vestig die oog op Jesus. Dit sê die oog gevestig op Jesus. Die oog gevestig op Jesus, die leidsman en voleinder van die geloof. Vestig die oog op Jesus. Geliefdes, vir die Christelike atleet is Jesus ons uiteindelike voorbeeld. Ons oë moet op hom gesluit wees. Hy is ons fokus, hy is ons inspirasie. Jesus is ons voorbeeld.
En in hierdie lewe terwyl ons hardloop, is het so makkelijk om na ander mense te kyk. Jesus is die beste voorbeeld van iemand wat uithou vermoë gehad het. Ons geloof moet in Jesus geanker wees. En terwyl ek en u aan die wedloop deelneem, is die paviljoen vol mense. Daar is getuies rondom ons. Die skare of die getuies mag moontlik vir ons motiveer of inspireer, maar ons fokus moet op Jesus wees, want hy is ons rolmodel. Elke atleetgeliefdes wat vandag suksesvol wil wees, moet 'n goeie afrigter hê. Of 'n span moet 'n goeie afrigter hê. Die afrigter speel 'n belangrike rol om die atleet te motiveer en aan te moedig om suksesvol te wees. Maar in ons hedendaagse lewe sien ons hoe dikwels die afrigters afgedank word of in die pad gesteek word as hulle span nie die titel inpalm nie of as hulle verloor. Maar vandag stel ek het aan u, dames en heren, broers en susters, dat Jesus was nog nooit afgedank. Jesus was nog nooit in die pad gesteek nie. Jesus het nog nooit die trekpas gekry nie. In Hebreërs 13 vers 8 sê dit, Jesus Christus is gister, vandag, dieselfde tot in ewigheid. Prys die Here, geliefdes, hier die afrigter, hy is die volleinder, hy is die pionier, hy is die stigter, hy is die leidsman, hy is die enigste hoop vir sukses, hy is die middelpunt van die heilsplan en die bron van elke christelike genade. Wil u die vir Jesus hê as u persoonlike afrigter? Hy sal u help om te volhard in die wedloop van die lewe. Vers 2 in Hebreërs sê, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Geagte vriend, ek stel het aan u vandag, dat Jesus het die kruis verdra. Hy het gelei op die kruis, maar hy het dit verduur, hy het volhard. Die kruis was pyn en lyding. Die pyn, die kruis vir Jesus was verdriet, skande, vernedering. Dit was bespotting, geliefdes. Maar hy het alles deurgemaak. Die liefde van Jesus is wonderbaar, wonderbaar vir my. Hy het die kruis ongedaan gemaak, sodat ons krag het om te verduur in ons individuele konflik met die mag van duisternis. Dankie Jesus, dat u die kruis verdraai het. Dankie dat u vandag vir ons hoop gee, sodat ons ook kan volhard en eendag die ewige lewe kan beerwe. En dan sê daar die skrifgedeelte, en aan die regterkant van die troon van God gaan sit het. Geagte vriend, Christus het sy amptelike plek ingeneem. 'N inhuldiging, 'n kroning, sy ereplek, ons hoë priester. En sedert daardie tyd behou hy sy plek. Geliefdes, volhard. Vol hart. Ek weet nie wat u mee sukkel vandag nie. Ek weet nie wat die struikelblokke in u lewens is nie, geliefdes. Maar wanneer ek kyk na my eie lewe en ek neem my lewe in oënskou, sien ek dat daar gereeld oor die baie jare verskillende struikelblokke in my weg geplaas was. Maar daar die struikelblokke het my sterk gemaak, het my verhouding met Jesus versterk. Struikelblokke moet vir u sterk maak.
Struikelblokke moet nie vir u weg van Jesus neem nie, geliefdes. Dit moet vir u nader aan Jesus ons africhter bly. Ek kon nou jare gelede, toe ek en my vrou ons babekie verloor het op 8 maande. Ons was so gelukkig, want ons sou 'n nuwe seentjie in die lewe bring. Maar geliefdes, dit het nie gebeur nie. Ons het ons babekie verloor daar in die hospitaal in Bellville. Dit was nie lekker nie. Dit was onaangenaam. 3 jaar van tevore het ons daar die hospitaal verlaat met ons dogter. Ons was opgewonde, maar op daardie dag verloor ons ons babetjie. En ons ry huis toe, sonder ons baba. Maar die Here het ons deurgedra. Die Here het ons deurgedra. En dan was daar nog 'n periode in my lewe, terwyl ek 'n sendeling was in Korea. In my laaste jaar in Korea as 'n sendeling, ons familie het 7 jaar in Korea spandeer. In Suid-Korea het ek deur 'n periode van depressie en angs gegaan. Geliefdes, ek was in 'n donker gat. Ek het nie geweet of ek kom of gaan nie. Maar vandag staan ek hier en ek sê vir u, ek het as oorwinnaar in die stryd getree. Jesus, my africhter, het my versterk deur depressie en angs. En vandag gee ek aan die Here alle lof en alle eer, want hy het my deurgedra deur depressie en angs. Niks is onmoontlik met Jesus nie. Net 'n paar maande gelede het ek my geliefde moeder aan die dood afgestaan. Dit was nie lekker nie, dit was baie onaangenaam. Ek mis my moeder, wat so groot 'n Christelike invloed in my persoonlike lewe gehad het. Maar geliefdes, dit is die lewe. Daar sal altyd struikelblokke wees, soos ons in hierdie wedloop van die lewe hardloop. Maar vandag sê ons dankie Jesus. Dankie Jesus dat U die oplossing is vir al ons probleme. My moeder het altyd daardie liedjie gesing. Kom kniel by die kruis. Kom kniel by die kruis. Dan sing sy kom kniel by die kruis, want Jesus ontmoet jou daar. Dan sing sy daardie woorde, Jesus sal al jou sonde wegwas. Al jou sonde wegwas. Jesus sal al jou sonde wegwas, as jy kom kniel by die kruis. Geagte vriend, Jesus het die kruis doodgesterf, sodat ons die ewige lewe kan beerwe. En vandag, alhoewel u sonde in die lewe het, alhoewel u mag sê, maar ek is te swak, ek is te sondig om na Jesus te kom, sê dit daar in die boek van Esegiël 36 vers 26 sê dit, en ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in jul binneste gee, en ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. Geliefdes, geagte vriend, Jesus kan aan u 'n nuwe hart gee. Dit maak nie saak hoe diep in sonde u was nie. Hy wil hê dat u die wedloop moet voltooi. Hy wil hê dat u suksesvol moet wees. Volhard. Volhard in Jesus. Ek sluit af om u een van my gunsteling sportstories te vertel. En dit is daar oor daardie atleet Derek Redmond van Groot-Brittanje. Dit was Derek Redmond se droom om eendag 'n goue medalje vir Groot-Brittanje te wen. Hy sou deelneem in 1988 aan die Olimpiese Spele in Seoul in Suid-Korea. Maar geliefdes, hy het beserings opgedoen
En hy het gesien hoe daar die groot terugslag hom getref het. Hy kon nie deelneem aan die Olympiese Spele in Suid-Korea sal nie. Maar sy droom was nog altyd daar. Maar hy was so mismoedig, so moedeloos, maar sy vader het hom aangemoedig en gesê, Derek, begin weer om te oefen. Jy kan dit doen. En so 4 jaar van oefening was Derek gereed om weer aan die Olympiese Spele deel te neem. Hy het gekwalifiseer vir die 1992 Olympiese Spele, geliefdes, daar in Barcelona in Spanje. En hy het uiteindelik deurgedring na die halfeindronde van die 400 meter. Dit was 'n belangrike wedloop vir hom. As hy kon deurdring, sou hy in die finaal kon hardloop. En moontlik kan hy dan sy droom verwesenlik. Geliefdes, Derek Redmond het 'n goeie wegspring gehad. Na 140 meter was hy in 'n sterk posisie. Maar skielik het iets gebeur. Hy het 'n dyspierbesering opgedoen. En Derek Redmond het kennis gemaak met Moeder Aarde en die kameras het gewys hoe Derek daar val op die baan. Pyn en lyding. Hy het probeer opstaan en het gesien hoe die ander atlete verby hom gehardloop het. Hy het daar al huppelend op een been het hy na die eindstreep gehardloop. Op haar die stadion het iets in die stadion, die paviljoen gebeur. 'N man het probeer om te kom tot op die baan en toe die kameras dit wys, toe wys hulle, daar is 'n man langs hierdie atleet, Derek Redmond. En soos die kommentators praat, besef ons almal dat dit was Derek se pa. En Derek se vader sê vir hom, my seun, dis alles verby. Die wedloop is voltooi, jy hoef dit nie te doen nie. En hy sê vir sy pa, ek moet hierdie wedloop voltooi. Die vader sê, dan sal ons dit saam voltooi. En dan sien die miljoene mense reg oor die wêreld, sien daar die prentjie van 'n vader, 'n liefdevolle vader, wat sy arm om sy seun sit en hulle twee gaan al huppelend na die eindstryd toe, na die eindlyn, die wenstreep, geliefdes. Miljoene mense wat aanskou hierdie pragtige beeld, het nog nooit so iets gesien. En net voor die eindstreep, toe sê sy pa, Derek, voltooi jy nou op jou eie hierdie wedloop. Geliefdes, Derek het gesê, na daardie wedloop, hy sê, my pa was die enigste persoon wie my kon help, want hy het verstaan wat ek alles deur gemaak het. Geliefdes, 'n swak been, maar 'n sterk vader. 'N swak been, maar 'n sterk vader. Geliefdes, Derek Redmond het nooit sy droom verwesenlik om 'n goue medalje te wen, maar vir ewig in sy ondervinding, vir ewig in sy geheue is daar die prentjie dat toe hy in die moeilikheid was, het sy vader die paviljoen verlaat om na hom toe te kom en vir hom te help om die wedloop te voltooi. Ek stel dit aan u vandag, geliefdes, dat u het 'n sterk vader. Ek het 'n sterk vader. Hy het die hemelpoorte verlaat en hy het gekom na hierdie aarde om 'n kruisdood te sterf sodat ek en u die ewige lewe kan beerwe. En vandag in Jeremia 31 vers 3 sê hy, ja, ek het jou lief gehad met 'n ewige liefde. Daarom het ek jou getrek met goeden teernheid. Jakobus 1 vers 12 sê, salig is die man wat versoeking verdra, want as hy die toets deurstaan het, sal hy die kroon van die lewe ontvang
wat die Here beloof het aan die wat hom lief het. Geliefdes, vandag moet u volhard. Die apostel Paulus, geliefdes, wat so baie dinge deurgemaak het, hy skryf in 2 Timoteus 4, 6, 8, ek het die goeie stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, verder is vir my weggelê die kroon van die geregtigheid van die lewe. Vandag wil ons leidsman, ons persoonlike africhter, wil hy 'n persoonlike verhouding met ons as atlete aanknoop. Hy wil ons help om daardie groot oorwinningsviering te geniet in sy teenwoordigheid. Vandag, vriend, moenie moed verloor nie. Moenie tou opgee nie. Moenie tou opgooi nie. Oorwinning is in sig. Die grootste reddingspoging wat hierdie wêreld nog ooit gesien het, sal plaasvind wanneer Jesus sy volgelinge sal kom haal. Mag die Here u versterk, mag die Here u bystaan, terwyl u hierdie wedloop aanpak, en eendag, binnekort, sal ons hom van aangesig tot aangesig sien. Kom ons bid saam, Vader, dankie, dat ons suksesvol kan wees in die wedloop van die lewe. Dankie dat ons oë kan vestig op U. Ons bid vir hierdie persone vandag wat struikelblokke in hulle lewens het. Maar vandag koester ons daar die hoop dat U ons africhter vir ons sal help om suksesvol te wees. Spoedig aan U terugkom en ons wil gereed wees. Hou ons getrou tot daar die goue môre, wanneer ons vir U sal sien op die wolke van die hemel, mag ons sê, dit is onse God op wie ons lank gewag het. In Jesus naam bid ons dit. Amen.